Welkom by One and Only You Edutainment with Anna. Ek het vir julle nog 5 kinderboeke vandag. Hierdie keer het ek 5 boeke gekies met enkel stories. So nie een van hierdie boeke is bundels nie. So al hierdie boeke werk 'n bietjie dierder uit as jy kyk na waarde vir geld, want enige boek met 'n enkel storie in vergelyking met 'n bundel wat tussen sê nou maar 15 en 30 stories het gemiddeld, gaan dit jou bietjie duurder uitwerk. Maar ag, vir die van julle wat boekliefhebbers is en ja, kinders is partykeer so lief vir hulle storieboekies en soms is daar miskien 'n spesifieke storieboek of 'n storieetjie wat jou kind baie graag wil hê. Nou ek dink nooit dis enige fout. Dit kan enige fout wees om 'n mooi storieboek vir jou kind orde nie. Het ons hierso vir Carla Krullebol deur Teresa van Baden en Chris Venter. Nou hierdie boekie het vir ons soveel genot verskaf. Die storie is in groot letters geskryf. Die storie is lank genoeg, daar's genoeg woorde. Die prente is fenomenaal, kleurvol, lagwekkend. Dit is oorspronklik. Elke bladsy is 'n fees om na te kyk. So ek lees baie graag vir julle die agterblad. Carla Kriel met haar krullebol hou niks van hare was nie. Sy kam nie graag haar lokke nie en maak dit ook nooit vas nie. Carla se ma is moeg gepraat, daarom besluit sy Carla hoef nooit weer haar hare te was of te kam nie. Maar dan gebeur iets vreesliks. 'n Vreemde mannetjie besluit Carla se krullebol is die perfekte plek om 'n heerlike partytjie te hou. Ja, so hierdie boek is nogal uit die boksie uit. Dit is baie interessant. Dan het ons hierso 'n boekie Strand toe. Soos julle kan sien, hy het so gat hierso. Hallo. En dit maak die boek baie interessant. Soos ek sê, dit is nie 'n bundel nie, dis net een storie, so die boekies werk eintlik duur uit, maar as jy nou regtig 'n spesiale boekie wil hê, is dit definitief een van hulle. Dit is deur Thomas Doherty, neem ek aan, geskryf en geïllustreer. So op die agterblad, so lyk die agterblad, lees ek graag vir julle. Ek gaan strand toe. Ek het my duikbril en my snorkel, my emmertjie en grafie, my paddavoete, my swemklere en my groot geel tube. So hierdie boekie het pragtige prente en dit is 'n baie oulike storieetjie, baie interessant vir die kinders om na te kyk. Die storie is net baie, baie kort, met die gevolg daar is baie min woorde op 'n bladsy. Maar definitief 'n meesterstuk om te hê. Dieselfde met hierdie enetjie, Thomas Doherty, Die Bootjie. Hallo julle. Hy het ook hierdie gat hier wat vir my baie fascinerend is. Dis regtig 'n pragtige boek met 'n baie mooi voorblad. Die Bootjie. Ek lees graag vir julle sy agterblad. Die oseaan is 'n groot plek en ek is net 'n klein bootjie, maar ek besluit oor my koers, al verander die see altyd, seil ek voort. So lyk die agterblad. Weereens pragtige prente. En die storie is baie oulik. Die storie is net baie, baie kort. So weer eens dieselfde as hierdie. Daar is baie min woorde op 'n bladsy. So dit is miskien baie oulik vir beginnertjies of so wat vir die eerste keer lees. 'n Regtige meesterstuk om te kan hê. En dan het ons Fantastic Storytyd versameling, Die Leeu Koning. Ek lees graag vir julle die agterblad. Welkom by die Fantastic Storytyd versameling. Dis ons voorreg om 'n splinternuwe versameling stories met kinders se gunsteling karakters bekend te stel. Die pragtige geïllustreerde stories vol opwindende avonture sal die verbeelding aangryp, ure se genot verskaf en lesers van alle ouderdomme bekoor. En hy het 'n harde band buiteblad met gewone bladsytjies binne-in, lekker groot letters geskryf, genoeg woorde op elke bladsy, oulike boek vir beginlesers, en pragtige prente binne-in. Dan my laaste boekie wat ek vir julle wys vandag in geen spesifieke volgorde nie, is die Smurfies, die Smurfmobiel. Nou, ja, hierdie boekie is lekker groot geskryf binne-in, maar oor genoeg woorde en oor genoeg kleurvolle prente en uit die heel wat bladsytjies in. Laat ek net gou-gou hierso sien. Hulle sê nou nie die aantal bladsye nie, maar het heel wat bladsye in. En ja, wie sal nou nie so kleurvolle, vrolike boekie geniet nie? Die Smurfmobiel. Baie, baie dankie dat julle saam gekyk het. Ek waardeer dit. En onthou altyd, jy is die enigste jy. You are the one and only you. Daar's ietsie wat net jy na die tafel toe kan bring. So geniet dit en wees altyd bly dat jy kan wees. Baie dankie vir die saamkyk. Tot ons mekaar weer sien. Bye bye.